Goeiedag, mede-pelgrims. Baie welkom bij vandaagse pelgrimsgesprek. Mag met vandaagse gesprek ons harte warm word met die woord van die Heere en mag dit ons help op ons pelgrimsreis hier vandaan verder. Goeiemiddag, lieve vrienden. Baie welkom bij ons pelgrimsgesprek op hierdie prachtige woensdag in oktober. Mag ons gesprek een wees wat hoop bring, wat lig in 'n donker tonnel laat skyn en vrede in 'n onstuimige hart. Ons teksgedeelte vandag is uit Klaagliedere 3 en daar lees ons vanaf vers 18. Ek het gedink dit is klaar met my en met my hoop op die Here. Die gedachte aan my ellende en my vreemdelingskap is gal en gif vir my. As ek daaroor nadink, draai my gedagtes vas. Maar dit sal ek ter harte neem, en om die rede bly ek hoop. Deur die liefde van die Here het ons nie vergaan nie. Daar is geen einde aan sy ontferming nie. Dit is elke môre nuut, u trou is groot. Ek sê vir myself, die Here is my lewe, daarom hoop ek op hom. Die Here is goed vir wie op hom bly hoop. Vir die mens wat na sy wil vra. Dit is goed om geduldig te wag op die hulp van die Here. Dit is goed vir 'n mens om sy las in sy jeug te dra. Laat hy in sy eensaamheid geduldig bly, as God hom die las opgelê het. Laat hy hom diep verootmoedig, miskien is daar hoop. Laat hy sy wang draai vir wie hom slaan, laat hy maar oorvloedig smaad ondervind. Die Here verstoot 'n mens nie vir altyd nie. As hy beproeving oor 'n mens bring, ontferm hy hom weer, want sy liefde is groot. Dit is teen sy sin, dat hy die mens in ellende en beproeving bring. Hierdie klink nogal nes my eie lewe, liewe vriende. Aan een kant is daar hierdie vers 18 wat in my hart ook dikwels leef. Dit is klaar met my en met my hoop op die Here. Is nie dat 'n ou nie wil glo nie. Maar daar kom omstandighede in 'n mens se lewe waar jy net nie meer kan glo nie. En dan gebeur vers 21. Dit sal ek bedink en daarom sal ek hoop. 'n Wipplank geloof. Die een oomblik is jy op 'n geestelike hoogte en op die ander aan die ander kant in 'n diep donker dal van dood. Die een oomblik glo jy soos 'n kind en ander keer kan jy net geen hoop sien nie. Ken jy dit ook? Hierdie wipplank geloof, eens op en dan weer af. Dit lyk vir my dis die aard van die lewe, vriende. Alles loop nie altyd gelyk en glad nie. Die lewe is vol stampe en stote. Die lewe is vol op en afs. Die lewe is vol blydskap en vreugde en pyn en hartseer. Wat my in hierdie gedig tref,
is dat dit in vers 18 is, dat die dichter vir die heel eerste keer God se naam noem. Hy sê, dit is klaar met my en met my hoop op die Here. Daar in die donkerste van sy nacht, daar in die dal, in die put van absolute hooploosheid, daar noem hy die naam van die Here vir die heel eerste keer. Dit tref nogal. En die rede dan vir die ommeswaai wat ons in vers 22 hoor, word in drie woorde saamgevat. Die trou van die Here is altyd getrou, die Here betoon medelee, maar die Here is ook betroubaar. Kyk net, die son kom nog elke môre nuut op. En op grond van hierdie drie belangrike sake wat hom oortuig dat daar toch op 'n manier iewers hoop is, kom hy dan en sê die digter in die woorde van die ou Afrikaanse vertaling, God is my deel. Al die tradisionele redes waarom hy hoopvol is of was, is weg. Jy moet onthou, hierdie beskryf die ballingskap in Babel, die tempel is platgeslaan, die Jerusalem is platgeslaan, daar is nie meer priesters en leviete en konings en ambtenare nie, daar is nie meer die monumente wat hulle herinner aan die goeie ou dae nie, daar is nie meer die tekste waaraan hulle vasgehou het nie, alles wat sekerheid gegee het, alles wat tradisioneel vir hulle hoop gebring het, is weg. Daar in die verte sit hulle in wanhoop as vreemdelinge. En al wat hierdie digter uiteindelik kan sien en aan kan vashou en wat hy kan getuig dat hy het, wat oor is, is God self. God is al wat uit die ruïnes van Jerusalem gered kon word, wil hy amper sê. God is sy buit, sy oorlogsbuit. Al het hy al die ander dinge verloor, het hy darm vir God uit die rommel van Jerusalem weer gevind. En dis die gedagtes wat sy hoop uiteindelik kom herstel. Dis juis God se medelee met hom daar in die verte in die swaar kry van die tyd en die Here se trou in daardie slegte omstandighede wat hom deurdra. Hy sien juis daar, waar hy swaar kry, waar hy in die donker sit, sien hy die Here se medelee, sien hy dat die Here trou is in hierdie slegte omstandighede. Juis wanneer 'n mens sonder hoop is, lyk dit vir my, liewe vriende, openbaar God homself as een wat medelee het, en wat die swakke in sy swakheid kom bystaan. Hierdie teks bring 'n klompie groot sake tot nadenke, sou jy nie saamstem nie. Byvoorbeeld, is twyfel en ongeloof sinonieme. Ons beskou dikwels twyfel as 'n onvergeeflike sonde en ons huigel baie keer oor ons geloof sodat ander net nie moet sien dat ons twyfel nie.
Ons voel skuldig daaroor dat ons soms twyfel. Maar hierdie gedig en klaagliedere leer vir ons, geloof is om miskien te kan sê. Ek het reeds verwys na Israëlse geskiedenis, hulle is in Babylonie, hulle is weggevoer, al die traditionele sekerhede is weg. Is dit nie iets wat ek en jy ook vandag beleef nie? Alles wat voorheen seker en vas was, is weg. Niks is meer seker nie, nie die reg nie, nie die regspleging nie, nie die toekoms in terme van werk en inkomste en versorging, nie die onderhoud van ons stede of ons land, of enige iets is meer seker nie. Al daar die sekerhede is weg, en al daar die sekerhede bring ons by 'n punt van groot twyfel in ons lewe. Waar is God dan nou? Gee hy nog om? Die gevaar is dat ons so in hooploosheid kan verval, dat ons uiteindelik sê, wel, God is weg, hy is MIA, missing in action. So nou hang dit van my af om weer hoop te gaan vind en 'n toekoms uit te kalwe, al beteken dit dat ek dit met geweld moet gaan doen, om my reg in hierdie wêreld weer te laat geld. Baie van ons beleef dat God weg is, missing in action. En dis waar oor hierdie gedig in klaagliedere gaan. Die digter wil sê, hy beleef dat God het verander. God het sy woord gebreek. God het teen sy volk gedraai. Hy het sy rug op hulle gekeer. Alles is verlore en daar is geen meer hoop nie. Daar is geen meer toekoms nie. Israel sit in Babel vol geloofsonsekerheid. Nes ek en jy, nes ons vandag. Toe die toekoms egter donker lyk, wat doen die digter? Die digter kyk nie vorentoe nie. Hy draai om en kyk terug na die verlede. Na die verlede toe Moses Israel daar uit Egipte kom bevry het, toe Israel deur die woestyn gelei is, toe Israel opstandig en kwaad geraak het en God hulle uiteindelik wou verdelg van die aarde af, toe het Moses gebid. En hy het vir die Here herinner daaraan dat hy nie vir altyd kwaad kan bly nie, en dat hy medelee en 'n genadige God is. En dis wat hierdie digter daar uit die verlede uit sien. En dan kom hy tot die konklusie, miskien is daar tog hoop. Miskien. Miskien moet hy net wag, meer geduldig wees. Miskien dan sal daar iets gebeur. Is geloof, liewe vriende, om alles te weet en oor alles seker te wees? Is dit werklike geloof? Is dit waarlik sonde om te twyfel? Lyk vir my, as ek die Bybel reg verstaan en lees, is geloof om soms te verdwaal.
nie te weet waar jy is en waarheen jy op pad is nie. Nie seker te wees oor God of seker te wees oor enige iets in die lewe nie. God het ook reeds in ons verlede vir ons kom wys dat hy medelee het en dat hy betroubaar is. Daarvoor het Jesus aan die kruis gaan sterf. Daarvoor het Jesus die dood ingegaan en is hy van God verlaat, sodat ek en jy nooit ooit weer van God verlate hoef te wees nie. Die kruis is die teken dat daar tog nog hoop is. As môre donker lyk, draai 'n bietjie om. Kyk vir die kruis daar op Golgotha. Dis 'n teken van God se medelee en God se trou en God se betroubaarheid. En daarom kan ek en jy ook, soos die digter, geduldig wag. Geloof, liewe vriende, sê in angs en in vrees, in 'n tyd soos wat ons tans beleef, miskien is daar hoop. Ek en jy hoef nie van alles seker te wees nie. Ons kan maar miskien mense wees. Miskien mense, lyk het vir my, is geloofshelde, liewe vriende. Want hulle weet, hoe om in alle omstandighede, hoe donker dit ook al is, hoe onherbergsaam die toekoms lyk, hoe onduidelik die toekoms is, weet miskien mense om geduldig op God te wag. Ten spyte van die twyfel in hulle harte, ten spyte van die twyfel in my hart, wil ek oor die toekoms van Suid-Afrika, wil ek oor die toekoms van rasseverhoudinge, wil ek oor die toekoms van ons regering en die misdaad en die geweld en die moord en die bedrog sê. Miskien is daar hoop. Want God is getrou. God het medelee. God is betroubaar. Amen. Mag die Here by julle wees in sy goedheid en liefde. 'N mooi week word julle toegebid. Tot volgende week. Totsiens.